experienced and the way you've helped other families, you're very confident that the resources and the lifestyle and the ministry of Oikos and your family is sufficient. You haven't seemed to need to look running around. Where does that confidence, why is it that you feel so confident about it? And you're not afraid like what we experience? I mean, I understand where fear comes from, but I'm just asking you your personal experience and where is that confidence? How do you get that confidence? Why? In die begin het 'n mens nogal gedink, jy kyk na al die boeke en die leers en jy dink waar gaan jy vat en los en wat is genoeg en hoe vinnig moet ons werk deur alles en toe begin ek hierdie pad stap asof die Vader ons wou leer van om absoluut in sy aanwysing te lewe. En dit is moeilik want jy het jou eie planne en jy wil plantjies maak en jou routines uitwerk en dan begin jy net die hele tyd voel hy rem jou, kom in my rus en doen wat ek jou aanwys om te doen. En toe ek begin in daai rus ingaan van God, toe begin ek besef, maar alles is genoeg. Hy sal my nie in die steek laat nie. Hy sal nie my rigting laat volg en dit is nie voldoende nie. En dit het my baie kalmte gegee en dit het my nogal die prentjie gegee van om op die water te loop na hom toe. En sodra jy afkyk en die golwe sien, dan sak jy in die water in. En ek het net besef, hy sê, hou jou oë gefestig op my. Hou jou hart na my hart en hy sal my sê wat om te doen. En tot dusver het ons 'n baie rustige lewe. Ons kies om 'n rustige lewenstyl te hê en ons doen elke dag wat ons kan en ons fokus op dit wat belangrik is en ons spandeer as gesindheid saam, maar ons raak nie vasgevang in die wêreldse goed wat hulle uitskree en sê kyk hierdie oulike boek en kyk hierdie nuwe rigting en hierdie oulike stelsel nie, want jy sal altyd iets kry wat jou aandag aftrek, maar jy moet besef wat is jou doel waartoe jy op pad is. En as jy dit vasgevang het, dan weet jy waartoe jy op pad is. So we experience God's heart and Oikos ministry to be supporting that very thing. Would you say that the Oikos ministry, God's heart has been fulfilled in that through Oikos ministries and supporting that what you're sharing? O, definitief. Om 'n praktiese voorbeeld te gee is dat ons self was nie eers bewus van hoeveel van die wêreldse sienings wat teen God is, word in ons opvoedkundige stelsel vasgevang nie. Weet om een te noem evolusie of weet wat God se grootheid wegvat en wat hy gedoen het. En ek voel so dat Oikos se hart is om suiwer tuisonderrig te bied vir kinders en dat kinders God se hart leer. En hoekom dan enige materiaal gebruik wat dit sou in hê. So ek voel julle was so gehoorsaam en die Vader het op 'n wonderbaarlike manier elke hulpmiddel oor julle pad gestuur wat julle dan op die ouend weer deurgegee het vir ons en daai ondersteuning. Ek bedoel, ek het net my eerste dag wat ek met Oikos te doen gehad het, nie eers gedink. Ek was nie eers uitgedaag om aan sekere goed in ons lewens te dink en sekere goed in my kinders se lewe nie. En dit het my so uitgedaag om net te begin besef maar wat's regtig belangrik en waartoe is ons op pad en wat is die doel vir sy lewe met ons. Ons was net besig om een dag na die ander dag te lewe. En dit voel ek het Oikos Ministries na ons toe gebring wat vir my die kosbaarste geskenk is wat iemand al ooit vir my gegee het. En daai mentorskap wat ons by julle ontvang, weet voortdurend en dat ons dit weer kan uitkring na gesinne toe in ons omgewing en dit is vir my om waarlik geseën te wees. Ek hou dit nie net vir myself nie, ek kan daar wees vir ander mense ook.